Kyknet se The Heart is a Muscle is die Suid-Afrikaanse inskrywing vir die Oscars vanjaar. Ten spyte van sy Engelse titel, is die rolprent grootliks in Afrikaans. Dit gaan oor 'n pa op die Kaapse vlakte wie se 5-jarige seuntjie wegraak. Dan gaan soek hy hom. Wat The Heart is a Muscle laat uitstaan, is omdat alles onderspeel word. Die pa se reis en die mense by wie hy sy seun gaan soek, word nie as wrede stereotypes uitgebeeld nie. Daar is soms ligte geweld, maar uiteindelik gaan dit oor twee paas wat waardevolle lesse by die soektog leer. Jy sien die Kaapse vlakte uit 'n ander hoek. Die pragtige The Heart is a Muscle in teaters. Met die ontydige afsterwe van James van der Beek stroom Showmax weer al 6 reekse van Dawson's Creek. As jy dit nog nie gesien het nie, kyk vanaand. As jy dit al gesien het, kyk weer en onthou waar jy was, ook wie jy was toe jy dit die eerste keer gesien het. Die storie is resepmatig en doodgewoon wat dit 'n sukses gemaak het. Vier onskuldige 15-jarige tieners in 'n skool word groot, raak verlief, beklei, maak foute, breek vriendskappe, maar bly geheg aan mekaar. Dis soos vla oor malva pudding. As jy eers begin kyk, al is dit vol klisjees, sal jy met 'n warm gevoel van deernis en genot weer of vir die eerste keer na Dawson's Creek kyk met die minsame James van der Beek op Showmax. Jy kan hierdie resensies op Ontbytsake se webtuiste lees. Disney se vrolike animasie Hoppers wys terloops nou in teaters. Volgende week praat ek oor die groot The Reminders of Him en die heerlike How to Make a Killing, albei in teaters. Lekker fliek en stroom.